Welkom terug hier by die groot ontbyt, groot FM 95.5 en dan ook op kyknet. Hysio nou net ingeskakel tot hoër ek 'n bietjie met ons gesels daar die grootste geskenk wat jy al vir iemand gegee het. En is altyd lekker om in 'n posisie te wees om te kan gee. So vir vanoggend Kyerrloot Bester hier saam met ons van Wilds Winkel, maar ons het 'n bietjie, hy's ook betrokke by die app, by die trust met die terugploeg projek. Ons het nou was by die bekendstelling daarvan verlede jaar, so 'n paar maande terug. Lekker om te weet dit was nie net iets wat Mense oor gepraat het nie want dit was 'n groot week die 3 24ste Februarie. So loat baie welkom. Baie dankie Johannes, lekker om weer terug te wees by julle. Ja, en dan is dit 'n mooi uitdrukking of jy nou in konstruksies weer nou boere wie sooi is gespit. Ehm um, maar voor ons gespit. nou daar kom want ons wil die mense in die skiere hou. Net vinnig terugploeg. Jy ja, weet die ouens wat nou vir eerskeer daarvan hoor, wat presies is dit? Ja, Joernie Terugploeg is 'n is 'n inisiatief wat ons as 'n as, as eintlik maar as vriende ehm um, tydens die Grendel tydperk begin het en en ons het besef daar is 'n ongelooflike nood van kos en hongerte tussen 'n in die in die in die minderbevoorregte gemeenskappe in en rondom Pretoria. En toe ons begin rondbel uh, na van ons saakekennisse toe en boerevriende toe en ons het begin kos versprei, kos gekry by boere ehm um, en ons het die kos begin versprei onder hierdie gemeenskappe ehm um, in en rondom Pretoria. So probere storie met ons nou al ek dink net kort dis kan 300 ton kos versprei. Ehm um, so wat begin het is 'n as amper net 'n klomp vriende wat eendag gesê het kom ons doen iets en ons kom ons probeer help. Het nou het nou 'n formele ding geraak en, en in daai proses toe ons sien die ding daar's so ongelooflike behoeftes het ek na na Louis van 'n wat van Atterbury Trust toe gegaan en ek het gesê Louis kom ons kom ons maak hierdie ding meer formeel en ons maak hierdie ding dat hy 'n iets is wat vir ewig daar gaan wees. Ehm um, en nie, nie net nou ook van korte duur, 'n vir kort projek is nie. En ons het ook besef daar's 'n ongelooflike behoefte om nie net op 'n op 'n een keer 'n maand basis vir iemand te help met kos of wat behoeftig is of kinders wat behoeftig is of of te huise of wat ook al, maar op om dit eerder op 'n gereelde basis te kan doen. En op daai noot het ons toe terugploeg gestig, wat 'n wat 'n organisasie is wat val onder die Ateby Trust. Ehm um, ons leese is hulp wat werk en ons glo dit uh, dit dit werk baie goed op hierdie stadium. Ons het toe ook baie vinnig besef dat ons moet 'n basis hê waarvan ons kan werk want op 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 daai stadium het ons intelselfs nou nog kry ons 'n vrag van 30 ton groente of vrugte en dan moet ons daai groente of vrugte versprei um, en dan dit vat 'n netwerk van van voertuie en mense hmm. En nou onthou ook die mense by wie ons hierdie goed aflaai, het nie noodwendig elektrisiteit nie. Hulle bly noodwendig in 'n Wendy huis of in 'n klein huisie elders. So jy dit help nie jy gee vir hom 2 kg vleis op een dag nie, want hy kan dit hy moet dit daai dag gaar maak. Hy het totkie krag om dit opgaar te maak. Nou hy gaan dit op 'n kersie moet gaar maak. So jy moet vir hom baie min vir 'n gereelde tyd gee. Nee. Uh, op 'n op 'n deurlopende basis gee. So dit het ons gesê, kom ons kry 'n hoofkantoor, kom ons kry 'n vleisverwerkingsfasiliteit. Ons kry ongelooflik baie boere wat sê hiersoos 10 blouwille beeste of hiersoos 20 rooi bokke. Uh in dieselfde met die groente en die vrugte. Die ouens gee vir ons baie van dit, maar dan moet ons dit eers verwerk in kleiner porsies uh ons moet dit kan verkoel of oor tyd kan stoor en dan weer gaan uitdeel ons kry 10 kg of uh, sori 10 ton mieliemeel op beslag. Ehm mm. um, ons moet dit eers kan stoor en dan moet jy dit kan uitdeel en dis waar ons die idee gekry het. Kom ons begin 'n hoofkantoor met vleisverwerking, groenteverwerking, klerebank, opleidingsfasiliteite en en dis waar die hele idee van terugbloeg se hoofkantoor in die soejesput wat ons nou-nou so kortliks van gepraat het gebeur het. Mm. Ja, nee, maar soos jy dit 'n mens kan agterkom is daar heelwat logistieke uitdagings, maar dit voel letterlik vir my soos 'n 'n klein gemeenskap wat eintlik maar saamwerk om so iets of van so iets 'n sukses te maak nie waar nie. Almal werk so mooi saam. Wie wat else? <coughs> ek dink dis die belangrike ding hier so. Ek dink terugploeg is baie groter as een of twee individue of as die hmm. ety by die trust. Terugploeg is ons in. Hmm. Um, en en 'n vinniger die gemeenskap en almal van ons inkoop in hierdie idee. Ons is bloot nie die rentmeesters wat hierdie projek moet dryf namens almal wat iets wil gee. Want daar's baie mense wat wil gee, daar's ongelooflik baie mense wat wil gee, maar niemand weet waar nie en niemand weet of dit in die regte hande kom nie. So ons kan absoluut rentmeesterskap gee van wat gegee word en ons maak seker dat dit ook by die regte mense uitkom. En ons het ook baie vinnig besef, jy kry al hierdie goed van die boere af wat noodwendig van Letseteli Berend het net nou gepraat op groot plaas of van die kreers af van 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 Groblersdal of Mabelhul maar die realiteit is hulle het ook behoeftige mense in daai area so Dit's vir ons lekker om in, in van hulle af te kry, dit te verwerk en ook in hulle behoeftige areas te gaan teruggee in die platterland want daar's ook ongelooflike nood. Dit is nie net in die stede nie. So hierdie is 'n ding wat baie groter kan gaan as as individue. Dis 'n ding wat daar moet wees vir baie jare wat kom want ek dink die behoefte gaan dit groter raak. Ja. Jy weet jy het nou so vinnig verwys na jy weet mense wat kom boere wat kom en sê maar hierso is blou wilde beeste, hierso's dit gebruik dit sekerlik staan julle ook maar verbaas, jy weet met van die terugvoer van publieke mense wat sê ons wil graag betrokke raak. Is daar dalk daar dalk 'n storie of twee wat jy met ons kan deel waar jy gelees het, "Sjoe, dit is net wonderlik." Ja, ek dink daar's daar's 'n klomp goed uit die hart van die saak met betrekking tot die vleis en die groente en die goed wat ons kry. So soos ek sê, jy weet ons het amper 300 ton al gekry sure. oor hierdie tyd en ek dis amper onmoontlik om al die individue wat ons gehelp het. Maar ek dink meer besonder vir my was toe ons die toe ons die die bekendstelling gehad het van terugploeg laatlaas jaar by die Etzebri Theater. Dit het die beroep gedoen op op al ons donateurs en gesê luister ons wil nou hierdie hoofkantoor bou dit gaan 'n geweldige klomp geld by, uh, kos en ons het ons het regtig niks nie so en van daardie af het mense gekom die een ou gee sement die ander ou gee koelkamers die ander ou gee virkeisers die die een ou het vir ons 'n miljoen rand in kontant gegee die ander ou het 'n trok gekoop 'n uh, koeltrok cool om hierdie wil te gaan haal want as jy dit kry by die boer moet jy dit gaan haal en dit moet higienies vervoer word en dit moet higienies verwerk word jy weet en en op daai noot is dit vir my ook lekker om te sê dat Escot um, wat wat ons al vir jare kennes is 'n Suid-Afrikaanse mm. uh, dit is in ons huistaal amper Escot mm. het tafel toe gekom en en hulle het ons kom ondersteun met 'n projek uh wat hulle vir ons 'n uh, klomp wyne 10000 bottels wyn ehm um, beskikbaar gestel het van Saronsberg is 'n Saronsberg mm. Pinotage Reserve En ons is verskriklik opgewonde om te sê dat die hele opbrengs wat uit daai 10000 bottels wat ons nou eindemaart gaan begin verkoop, gaan direk aan terugbloeg en aan die Etibeti Trust wat dan nou in hierdie projek versprei gaan word. So dis dis vir ons 'n voorreg en en weer ek keer, dis maar net een van die wonderlike stories wat daar uitgekom het. Ehm um, so die mense van van Escort het 'n enorme rol gespeel en ek wil graag die lid van die, of enige lede van die publiek sê as jy van hierdie wyn wil koop, dis fantastiese wyn. Dit is gaan op die Etibeti Trust se so, se so webwerf in en en jy kan by die by die donasiewinkel klik en daar kan jy jou wyn bestel dis 'n fantastiese wyn so jy jy kry eintlik ongelooflik waarde vir jou donasie en elke liewe sent wat jy daar spandeer kom reg uit na die Itibiri Trust en daar terugploeg toe so lood vir die ouens wat jy nou nie ken nie weet dit is maar weet streeks gebonde ook dis is groot sake manne van Pretoria wat ek vir my wat my opgewonde maak is selfs met die inentings mense sê dadelik kry net kry net 'n buurmanskap om hierdie inentings te versprei daar's daar's private ouens wat weet hoe om besig te doen en ek dink dit is met vrymoedigheid dat's dat's dat ons in hierdie vennootskap is want ehm um, jy weet dit is regtig betroubaar dat jy weet hoe dit gebeur dis nie net praatjies nie hulle ons weet hoe om 'n ding te ran ehm um, en en dat hulle nog tyd maak vir hierdie is my ongelooflik so ek sien ook hier mense kan help dis nog steeds bakstene sement roldele matte ligversorgers kombuis toerusting vlei se werkingsmasjinerie ehm um, hulle het julle kontak en julle kan ook deur die at by die trust kry hulle 18A belasting sertifikaat so ons wil alraai te mense motiveer Maar ehm um, ek waardeer hoe ongelooflik wat julle doen. Dis net amazing. Mm -hmm. Mense kan regtig dan gaan net eilande besoek en lekker wees mm -hmm. as jy geld gemaak het, maar om om terug te ploeg, dis fantasties. <laughs> dis 'n voordeel vir ons om betrokke te wees en ons wil regtig 'n beroep op die publiek doen. Ehm um, jy weet almal wil almal dink jy moet baie geld gee. Koop 'n kassiewyn, jou kassiewyn gaan 'n groot verskil maak en as ons al die kassies wyn kan verkoop, maak dit 'n enorme verskil en ek kan julle verseker dat ons ons gaan seker maak dat daai Hoop kom by die regte plekke uit. Ek mm -hmm. waardeer. Dankie vir die kuierlot. Voorreg, dankie. Right, ja, en definitief van daai cooler gaan kry.